Ja, die is nie die snaakse toevalligheid hier, dat al vier die doopouers vanoggend sy name begin met 'n R. En nou, allitereer dit nie net so mooi die R nie, dit assoneer ook so mooi. Dit is Renier en Renai en Roan en Roelien. Dit is baie mooi nie, goed. Ek gaan vraag dat hulle vorentoe kom. Dit is maar die volgorde wat ek hulle gesien het. Renier en Renai van Logrenberg, klein Andrew Ross. Renier is die enigste bietjie ingevoerde bloed. As jy hierdie kant kom staan. O, hier kom die ander steenkamps ook sommer. Maar ja, hy is die enigste bietjie ingevoerde bloed. Hy het in Witbank groot geword en skool gegaan. Die ander drie was al drie op Waterkloof oorskoor gewees. Nou, die twee het ek, as jy wil weet wat die korrekte Afrikaans is, want jy, in ons gemeente is op die regte plek. Jy vraag vir Albert Kloppers, professor Albert Kloppers, daar is jy altyd vir jou vreug vir oogend, Albert, wat is die ding as a blind date? Dit is a blinde mol afspraak, is dit nou nie mooi nie? Want dit is die resultaat van die blinde mol afspraak wat hier staan. Hierdie twee het was saam op skool gewees, maar nie eintlik vir mekaar geweet nie, tot hulle daar in die familierecht klas gesit het. Toe die dinge vir hulle begin een sin maak. Toe dacht ek het so nogal, ek het so paar jaar terug hulle Alexaatje gedoop. Toch ek as die twee, boetie en sissie nou een dag een verwoede geveg het. Jy kan jy sommer daar plaaslik in jou huis, kan albei rechtsverteenwoordiging hê, die seun by die pa en die dogter by die ma. Dit kan baie goed werk. Nou ja, hulle het al vier die doopkursus gedoen. Dit is mooi onderlê daarin. Ek het gedink vir oggend, ons vraag altyd die vraag hier in die einde, het rits ons so af as jy, hoe antwoord julle? Sê hulle maar ja. Kom ons kyk net 'n bietjie in meer detail daarna. Die eerste vraag wat julle antwoord is, bely julle dat ons, en ook ons kinders dus, in sonde ontvang en gebore is. En daarom, klink so hard op die oor, nee, en daarom onder die toorn van God staan, maar nogtans in Christus geheilig is. Is dit nie wonderlik nie? Ons kom nie die lewe in as goeie mense. Dit sal die humaniste en die existentialiste en hy ons vir ons vertel. Jy kom goed die lewe in en dis die omgewing en die andere mense wat jou eintlik sleg maak. Ons sien nie, dis nie waar. Ons is in sonde gebore. So kom ons in die wêreld. En die tweede vraag is, bely julle, verklaar julle dat dit wat in die Bybel geleer word en ook hier in ons gemeente verkondig word en in ons belydenisskrifte, dat die ware leer van die verlossing is. En wat is daar die leer? Was geen plek waar dit mooier uitkom as by die doop. Ons is in sonde ontvang, hierdie aarde ingekom. Maar God moes self 'n plan maak. Hy moes ingryp en Jesus moes dit wat ons verlede naweek gevier het, op daardie eerste goeie Vrydag moes hy vir daardie sonde betaal, sodat ons kan vry uitgaan, sodat jy ook jou klein seentjie so kan groot maak, met daardie wonderlike versekering. Die derde vraag wat julle moet antwoord is, beloof julle vandag, want ek het, elke keer verduidelik ons het maar van voor af vir die ouers, meeste mense, lidmate, ek het tot na my teologie dit nog nie mooi verstaan, eers hier in die gemeente dit mooi ontdek, dat hier vanoggend twee dinge gebeur. Die heel belangrikste is God en die kleinkie. En dan amper as 'n nagedagtes moet die ouers nader staan en 'n belofte kom maak. Meeste mense is hele vervulle vraag, hoe kom jou kleinkie doop? Ons wat uit ons wil graag, ons wil ons nie kleinkie nie. Die Here kom vanoggend hierdie kleinling van jou merk. En daarom is die derde belofte wat jy maak, is beloof jy om hierdie kleintje, hierdie ou seentjie, wanneer hy tot sy verstand kom, in hierdie leer te onderrig, dis die heel belangrikste, julle hom sal onderrig, en dan te laat onderrig. Kom ons weer na, Renai en Renee, Roan Armel, Roelien, sê ek Roemel, Roelien. Maar sy, kon ons vraag dat die klein goed ingebring word, asjeblief,
Was hy Andrew Ross van Loggenberg. Ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen. Ek sluit het nou op. Joshua Benjamin Steenkamp, doop jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Kom ons sluit die oor en dan draai ons hierdie twee seentjies en ook hulle ouers in die Here op. Ons Vader, dankie vir hierdie kostbare oomblikke waar U ons wankelende geloof te hulp kom met die sakramente, die tekens, brood en die wyn met die nagmaal en die water van die doop. Baie dankie Here dat elkeen van ons wat hier sit ook kan daaraan dink dat dit met ons gebeur het. Dat U lang gelede al beloof het, met jou sal ek 'n pad stap. Soos U dit ook vir hierdie twee seentjies vanoggend sê. Ek beloof om hierdie pad met jou te stap. Ek beloof om vir jou 'n God te wees. En ek wil so graag hê dat jy my kan saam. Ons bid U beskermende en seën in hand oor die tweetjies af, Here. En terselfdertyd dit ook vir die ouers. U vir hulle die wysheid sal gee. Ja, natuurlik. Die seentjies groot te maak as verantwoordelike burgers van ons land, maar bovenal as waardige verteenwoordigers van U in die koninkryk. Ons prys U naam daarvoor. Amen. Thank you.